He knows
heeft de sporen. Ons handen in ons doorstaan hier. Heeft de Jezus, heeft de sporen. Ons handen in ons doorstaan hier. Ons handen in ons doorstaan hier. Majesty, worship His majesty. Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Oh, majesty, and kingdom authority, and flows from His throne unto His own. He's at the praise, and so exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, God glorify, Christ Jesus the King. Oh, majesty, worship His majesty. And Jesus who died, now glorified, King of all kings. And Jesus who died, now glorified, King of all kings. And so exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify and glorify Christ Jesus the King. Oh, majesty, worship His majesty. And Jesus who died, now glorified, King of all kings. And Jesus who died, now glorified, King of all kings. This is holy ground, we're standing on holy ground, and for the Lord is present, and where He is holy. This is holy ground, we're standing on holy ground, and for the Lord is present, and where He is holy. And these are holy hands, He's given us holy hands, and He works through these hands, and so these hands are holy. These are holy hands, He's given us holy hands, and He works through these hands, and so these hands are holy.
Here, dankie vanmôre dat ons kan weet. Here, U is koning van ons hart. Here, dankie dat ons vanmôre kan opstaan, Here, en sê U is koning. Here, dankie dat ons vanmôre kan weet, Here, U is saam met ons, U is met ons, Here. Here, wat die woord sê is, U vir ons is, wie sal teen ons kan wees? Here, daarom kom ons vanmôre met 'n blye hart en sê, Here, ons het U waarlik lief vandag, Here. Here, ek bid vir elke persoon vanmôre wat nie vandag in die huis van die Here kan wees nie, Here, dat U met elke hart vandag in hierdie uur en hierdie minuut sal praat, Here, sodat hulle kan weet hulle is koningskinders en hulle is goed gekeer deur U koningskap, Here. Toe hierdie Here die begrafnis gedoen het, toe besef ek, Here, dat die agape liefde tussen mekaar so belangrik is. Toe daar die trane sien, toe dink ek aan elke druppel bloed wat U vir ons op Golgotha gesterf het, vir ons verpyn en vir ons sondes het U gesterf, Here, maar sodat ons lewe in oorvloed kan kry. Want hoekom, Here, ons proklameer vanoggend, ons proklameer vandag in hierdie uur, this is holy hands, we standing on holy ground. Here, maar ek skaam my nie vir die evangelie van Christus vandag nie, Here. Ek hoor nie oor die vyand wat ons kom probeer aanval nie, maar Here, ek bly staande vanmôre aan die krag en die heerskappy, die harmonie, die eensgesindheid wat U vandag vir ons gee. Here, want hierdie liggaam is 'n tempel van U. Here, ons is volgens U godsbeeld geskape en ons weet vandag, Here, U is goed. En Jesus. These are holy hands. He's given us holy hands. He works through His hands, and so His hands are holy. These are holy hands. He's given us holy hands, and He works through His hands, and so His hands are holy. This is holy ground. We're standing on holy ground. He was through His ground, and so His hands are holy. These are holy hands. He's given us holy hands. He was through His hands, and so His hands are holy. Yes, Lord. Hartlike goeiemôre aan julle almal vanoggend. Dit is vir my 'n absolute voorreg om vanoggend aan u die woord te kan bring hier vanuit Sion Gemeente gebou hier in Witbank. Ek groet u vanoggend in die naam van Jesus Christus. En ek wil graag dat ons net die oorsluit vanoggend, dat ons net dank Here. Hemelse Koning, ek loof en prys U vanoggend met die wonderlike geleentheid. Hierdie geleentheid wat ons kan saam wees om U naam te kan groot maak, Here. Vader, ek wil vanoggend vra, Here, dat U vir my sal wegsteek agter die kruis en dat U vir my sal gebruik om die woord te kan uitbring, Here, soos U dit wil hê, soos U dit op my hart gelê het. Hemelse Koning, ek roep al 100voudige oes op hierdie saak. Hemelse Vader, ek eer U vanoggend, ek loof U en ek prys U, want U is die Koning van konings, U is die naam der name, U is die mag der magte. Ek eer U vanoggend in die wonderlike, kosbare naam van Jesus Christus. Halleluja. Amen. Geliefdes van die Here, vanoggend wil ek met u praat oor vrede.
My tema vanoggend is, het jy die shalom vrede van Jesus Christus, of dryf jy jou eie vrede? Jesus Christus het gesê, julle moenie ontsteld wees nie, en julle moenie bang wees nie, maar die feit bly staan, kinders van Here is so besorgd oor die dag van môre, hulle lewe in vrees, hulle lewe in paniek, hulle lewe met alles wat hulle vreugde steel, hulle word nie geheim gepla met slapelose nagte. Was jy al daar? Amen? Yes, Lord. Ek wil graag vir julle lees vanoggend die woorde in Johannes, hoofstuk 14, daarvan vers 27. Maar ek graag vir julle voorhou. Hy sê dan, vrede laat ek vir julle na, my vrede, ek gee aan julle, nie soos die wêreld nie, ek gee aan julle nie, laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. En Jesus sê dan in dieselfde vers, vrede laat ek vir julle na. En tog kan min Christene sê dat ons in hierdie vrede lewe. Tog kan min kinders van die Here sê ons lewe in hierdie vrede. Vir baie is dit 'n geval wat vrede wat kom en vrede wat gaan, en hulle weet nie regtig waar hulle staan nie. Hulle weet nie regtig waar hulle is nie. 'n Interessante ding, kyk wat profeteer Sagaria. Ja, Sagaria, hierso in Lukas. Lukas 1, ek wil dit ook in die voorhou. Dit is nogal interessant vir my gewees, dat die profeet Sagaria hier in Lukas 1 praat. Daarvan in vers 73 sê hy, aan die eed wat hy gesweer het vir Abraham, ons vader, om ons te gee dat ons verlos is uit die hand van ons vyande, om hom sonder vrees te kan dien. En die heiligheid en geregtigheid oor hom, al die dae van ons lewe. Met ander woorde, solank as wat jy lewe, is God se boodskap vir jou om in vrede te lewe sonder vrees. Geliefdes van die Here, dit is waarom die Here Jesus dan na aarde toe gekom het, om vir ons vrede te gee. Hy het vir ons sonde gesterf sodat ons saam met God kan wandel in vrede, in sy vrede al die dae van ons lewe. Nie jou eie vrede nie. Geen vrees, geen gemoedsrus nie, al die dae van ons lewens. Hoe klink dit vir u? Klink dit nie vir u na 'n wonderbaarlike openbaring nie? Amen. Daar sal lyding, verwarring, daar sal toetse kom, onsekerheid. Dit beteken in die goeie sowel as die slegte tye, dat daar vrede sal wees. Maar ek kan nie verseker, as jy 'n regverdige lewe vandag, sal jy die hand van God sien in al die beproewing. Sagaria sê voorts verder, in Lukas 1 vers 79, sê, om te skyn oor die wat in die duisternis en doodskaduwee sit, om ons voete na die pad van vrede te rig. En hy sê dan, lewe in die lig. En die kinders van Jesus sal die pad van vrede lei, nie met rustelose leegheid en vrees nie, maar in vrede. So Jesus is die vredevors. Met sy geboorte het die engele gesing, vrede op aarde. Sy boodskap word genoem die vredesboodskap. En hy beloof oor homself, in my sal julle vrede vind. Daar in Johannes 16 vers 33. Jy kan dit gerus net neerskryf van in jou in die woord en dit gaan lees dan. So die hele evangelie gaan oor vrede. Die hele evangelie soos dit geskrywe is hier, gaan oor vrede. Want God se hart vir ons is vrede vandag. God se hart vir ons is vreugde. So as jy kan onthou, so rukkie terug het ons gepraat oor vreugde. Ons praat vandag oor vrede. Daarin in Handelinge 10 vers 36 sê hy, dit is die woord wat hy gestuur het aan die kinders van Israel, toe hy die evangelie van vrede verkondig het deur Jesus Christus. Op dieselfde manier het Paulus die aanvaarde manier waarop die gelowiges Christus moet volbeskryf. Meet asseblief, vra ek u mooi, jou lewe aan wat Paulus sê in Romeine 14 vanaf 16 tot 19. Hy sê daar, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Want hy wat Christus hierin dien, is aan God welgevallig en by die mense geag. Laat ons dan najaag wat vrede en onderlinge stigting dien. Geliefdes van die Here, is dit nie duidelik nie, die boodskap wat God hier vir ons wil gee, vrede en vreugde in jou lewe. In hierdie lewe in die moeilike tye, soos veral hier in hierdie tyd wat ons nou is, hierdie lockdown. En ek dink hierdie lockdown het ons almal bietjie ontkant gevang. En ek het al met baie mense gepraat, ouer mense, jonger mense,
Niemand het al so iets ervaar nie. So dit is 'n tydperk, dis 'n onseker tydperk, maar vurige beproewinge van sekere mense. Ek het al gehoor van mense wat hulle werk verloor, mense wat net helfte van 'n salaris gekry, mense wat nie kos het om te eet nie, moet gaan bedel vir 'n kospakkie. En dis moeilike tye hierdie vir mense. Dis tye hierdie wat mense se vreugde en se vrede steel. Dis hierdie tye. Maar ek moet vir julle sê, die winde van teëspoed sal juis, dis die vyand se werk, hierdie huis van geloof wat jou die rots van Christus gebou het. Hy sal hom probeer omstoot en omwaai. Hy sal dit doen. Dis wat hy doen. Tog, ons moet hom, Jesus, in regverdigheid dien. Onthou hierdie woordjie regverdigheid, ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. In alle tye vol vreugde, vrede en Heilige Gees, Paulus gebed vir die gelowiges was. Hy sê dan 2 Tessalonisense 3 vers 16, dat as julle altyd vrede gee, mag die Here met julle almal wees. 2 Tessalonisense, gaan lees dit gerus. So, hier kom die eintlike ding. Hier is die kruks van die hele saak. Dink daaraan, vrede in alle omstandighede. Nou vra ek vir u vandag, het jy vrede in alle omstandighede? Is jy vol van algehele vrede in elke wakker oomblik van jou lewe? Is jy? Gaan dink bietjie daarna. Ek het bietjie gaan kyk na die definisie van vrede. En ek het oral gaan soek en ek wil dit graag vir u voorhou. Die definisie van vrede, dis innerlike tevredenheid, dis kalmte, dis erns, bedaardheid, geen onenigheid nie, rustig, met 'n kalm en bedaarde gees. Dis die definisie van vrede wat ek vir jou wil voorhou. So dikwels sien ander in ons, kan mense sien, jy's paniekerig, jy is bekommerd oor iets, jy's kwaad, kan mense dit sien? Gaan dink 'n bietjie daaroor. Tog is dit God se doel vir ons dat ons vreesloos en onbekommerd sal lewe. Ons weet dit, ons glo dit, die skrif bevestig dit. In soveel plekke bevestig die skrif dit, dat ons in vrede moet lewe. Hier is die Here se verlange na ons. En ek wil graag vir dit voorhou, Filippense 4, vers 6 tot 7. En as jy wil, as jy kan, gaan merk dit in jou Bybel. Gaan merk dit. Gaan highlight dit sommer met 'n highlighter. As jy kan sien, in my Bybel is dit gehighlight. Want hierdie is een van my geliefkoeste verse. Lees hom vir u. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes deur gebed en smeking en danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en sinne bewaar in Jesus Christus. Hierdie is beslis een van my gunsteling verse in die woord. So neem jy alles in gebed na God, en ek bedoel alles, nie party goed nie, alles. Dikwels beroem ek my daarop, dan sê ek vandag, gaan ek nie vir die Here iets vra nie. Ek gaan net vir hom dankie sê, en hom net bemin in my gebed. Daar's niks verkeerd daarmee, geliefde kind van God. Maar God nooi jou uit. Hy sê vir jou, asseblief, onvra vir my, maak jou behoeftes vir my bekend, in gebed, en met smeking. Filippense 4 vers 7, sê dit vir ons, asseblief, doen dit. Ek wil die graag uitnooi om dit te doen. Ek doen dit, almal doen dit. En ek weet verseker, jy sal nie teleurgesteld weggaan nie. Nou, die geheim van die seën van hierdie gebed is nie dat as jy gebid het, gaan ewe skielik al jou pyn verdwyn, gaan ewe skielik al jou probleme opgelos, jou bankrekening is nie sommer net vol raak nie, maar jy staan daarop met gees van vrede. Die vrede wat God jou gee. So, ek is seker daarvan, jy vra nou vir my, of daar's 'n vraag in jou gemoed, nou hoe bekom ons hierdie vrede? Hoe kry ons dit reg? Kom ons praat gou daaroor. Eerste punt wat ek wil maak is, dis onmoontlik om ware vrede te hê is Jesus Christus nie in jou lewe is nie. Efesiërs 2 vers 14 sê vir ons, want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek. So hy is ons vrede. Onthou dit? Baie mense wat ek al mee gepraat het, sê, ag ek het vrede. En dit is dalk mense wat in sonde lewe, ouens wat allerhande snaaks goed doen. En hierdie mense sê, ek is vrede, ek is nie bang nie, ek is rustig, maar wees verseker, hulle vrede is nie ware vrede nie. Dit is 'n wanbeeld, dit is 'n gevolg van 'n sataniese leuen wat hulle voorhou. Dit is 'n valse vrede wat hulle sal verdoem, en aan die einde van die dag hulle sal verwoes. Hulle dryf hulle eie vrede. Dis hulle eie vrede hier. Deuteronomium 28, vers 18 tot 19.
lees ons van mense wat afgedwaal het van die Here en na die gode van die nasies, hierdie mense die wortel van kwaad in hulle harte laat groei en dit is hulle waarskuwing. God het aan die vorige hoofstuk vir hulle gewaarsku. Deuteronomium 28, daarvan vers 65. Lees so. En onder die nasies sal jy geen rus hê nie en jou voetsool sal daar geen rusplek wees nie. Geen rusplek. Maar die Here sal vir jou 'n bewende hart gee, smagtende oë en 'n kwynende siel. En jou lewe sal voor jou onder draad hang. Jy sal dag en nag skrik in die lewe. Jou lewe sal nie seker wees nie. En in die môre sal jy sê, ag, was dit maar aan. In die aand sal jy sê, ag, was dit maar môre. Van wie die skrik van jou hart, jy sal aangryp. God waarsku daar teen die valse vrede. God sê, sulke mense kan nie waarlik vrede hê. Die vrede waarop hulle beroem sinsbedrog, die Bybel sê die goddelose is onstuimig geseë, want hulle kan nie tot rus kom nie. In teenstelling, Jesus word deur sy kerk verheerlik in tye van swaarheid. Juist hierdie tye waarin die kinders van die Here, kinders van Christus uitstyg bo ander godsdienste, omdat Jesus elke krisis die hoof kan bied. Die meeste misleidende mense op aarde maak 'n aanspraak op vrede sonder Christus. Dis 'n valse sekuriteit. Hulle sal sê, as jy vir 'n ou dalk vra, ek is nie bang nie. Maar as jy hom vra, wat is jou bron van vrede? Hoe kan jy bewys dat dit reg is? Gaan hy jou dan dalk nie eens kan antwoord nie. En dan kom ons aan. Jy mag dalk sê ek is nie sleg nie, en God se oë is 'n slegte mens, een wat weet dat God die bron van alle vrede is. En wat hom as sy gawe verwerk. Slegheid is om weerstand te bied teen die vrede wat God jou bied en hom te erken as die vredevors. So ware vrede om slegs deur geregverdig te wees deur geloof, Romeine 5 vers 1 sê. Omdat ons uit geloof geregverdig is en ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus, dit moet die fondasie van ons vrede wees. Mense wat valse vrede aan najag, het nie hierdie fondasie nie. Hy sê ons het vrede met Jesus Christus omdat ons geregverdig is deur hierdie vers. Kom ons gaan aan. Daar's twee beginsels van regverdigmaking, net vandag. Die eerste sê dit, my sondes is weggewas, ek is vrygespreek daarvan deur die bloed van die lam en ek staan nie meer teen my nie, want Jesus het klaar betaal vir die kruis. Die tweede wat daarmee gepaard gaan, om geregverdig gemaak te wees, beteken baie meer as om net vergewe te wees. Jesus het my nie net vir my sonde bevry nie, hy het my ook aanvaarbaar voor God gemaak. Hy het ons goedgekeur as gevolg van dit. So ons is onskuldig gemaak en verklaar. Baie kinders van die Here is op en af warm en koud. Jy weet nooit waar hulle met hulle staan nie, maar jy kan al ewig sien. Hy is bekommerd oor iets, dan kan jy weet waar vrede is nie daar. So die vyand staan op 'n oomblik voor God, en hy staan dag en nag voor God, en hy beskuldig ons van allerlei dinge soos byvoorbeeld leuns en oneerlikheid, tekortkominge. Ja, ons val soms. Hy kla ons van dag en nag voor God, en die slegte nuus daarvan is, baie keer is hy nogal reg. Hy kla ons ander goed. En ons voel van tyd tot tyd, ons skiet tekort in die heerlikheid van God. Ons leef nie deur ons getuienis nie, maar wat interessant is en wat so waar is, wat so goeie nuus is, ons regter is onbewoon. Hy is onbeïndruk deur die aanslag van die vyand. En ek hoor die Hemelse Vader al vir hom sê, ek het geen raad vir jou nodig nie, vyand. Jy mors jou tyd, jy het nie 'n saak nie, jy beskuldig iemand wat ek al reeds vrygespreek het. Gee pad van my af. Ek hoor al die Here sê dit. So, het jy onlangs vir God gesê, Here, ek gaan u vrede ten alle tye ervaar. Ek gaan nie toelaat dat die vyand my weer bedrieg en bedrieg nie. Ek weet my redding is nie in myself nie, al heilig ook 'n rivier vol trane. Of al was ek perfek volgens die wet, sal ek nooit ooit verlore wees nie. Ek sou niks bereik het nie. Nee, Jesus, u betaal vir my. Ek rus in wat u gedoen het. Amen. Ek wil afsluit. Kan ek laat vra dat die musikante van ons vorentoe kom so lank. So, kan jy in geloof op die oomblik sê, Here, ek gaan nie langer probeer om myself in die guns op te werk nie. Ek kom deur Jesus Christus, hy stel u tevrede en hy is sondeloos en ek kom na u Here. Jesus is my Here. As jy so sou glo, sien God jou as mens nie meer raak nie. Hy sien Christus in jou raak. Hy sien Christus raak. Hy sien nie meer die ou mens die eendag gesterf het nie, toe jy 'n nuwe mens in Christus word nie. God sien dit een man, dis Christus. As Jesus se heerlikheid vir ons ook verlos, het dan ons regverdig en vrygemaak.
Hy sê ook daar, die laaste deel hierso, daar is nog geen veroordeling in die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Romeine 8 vers 1, aan die Christus by die huis. God sê, ek gee nie vir julle vrees of veroordeling nie, dis wat die vyand bring. Raak daarvan ontslae deur geloof en sê, Jesus, ek staan vandag vrymoedig voor U. En deur die bloed van die lam ek is gewas, skoon, ek weet, U het my lief. As jy dit gedoen het en dit gesê het, maak jy vir Jesus bly, God is tevrede met jou, en daarom sê hy, kom vrymoediglik in my teenwoordigheid, maak jou begeertes aan my bekend, vra sommer baie, dat jy vol vreugde kan wees. Dit, kind van God, is ware vrede. En ek sê, shalom vir jy. Amen. Terwyl Dries vanmôre so bedien, raak Johannes 16 aan en ek wil net hierdie vers mee afsluit. Vers 31, kom Jesus en hy antwoord hulle. Hy sê, Jesus antwoord hulle, glo julle nou? Hy sê, kyk, die uur kom en het nou gekom dat julle uit mekaar gejaag sal word, elkeen na sy eie toe en my alleen sal laat. En dan die B-gedeelte sê, hy sê, tog is ek nie alleen nie, omdat Jesus, die Vader, met my is. Jy wat vanmôre daar sit en jy voel alleen, jy is nie alleen nie. God is met jou, wat hoekom? Jy die vrede in my hart, kry jy die weke boodskap. There's gonna be a revival in this land. A revival wat nog nooit tevore vir ons as kinders van die Here te wees. Toe Dries vanoggend bedien oor die vrede, toe kom het by my op, sê, weet jy wat Here, hier is 'n bevestiging, dat U vir ons as kinders van die Here wil sê, dis nie te laat nie, maar ons moet begin opstaan vir die koninkryk. Here, baie, baie dankie Vader, om te kan weet, Here, baie deur my. Here, baie deur my vanmôre, Here, met 'n koel van die altaar, Here. Salf my lippe vandag, elke kind van God, wat vanmôre op hierdie uitsending kyk, Here, salf elkeen se lippe vanmôre, met 'n koel van die altaar, Here, sodat dit wat oor hierdie lippe sal kom, vrede, geduld en liefde sal wees. Here, want U het ons geskep, U het ons geformeer, en U bewaar ons, in Jesus naam. Amen. Waai deur my, o Heilige Gees, kom waai deur my, ek stel my woord, laat my woord loop, van al die volheid, kom waai deur my. Kom ons sing dit nog eenmaal. Waai deur my, waai deur my, o Heilige Gees,